to God. This is the story of Graham Power. Cape Town, South Africa has always been my home. This is my country and I'm proud to be an African. Growing up, I lived on Oxford Street in a modest home. We had limited resources, and that meant that my older siblings had to leave school at a young age so that us younger three were able to complete our high schooling. Music and laughter was the glue that held our family together, and it was here that I learned the value of hard work and perseverance. Determined to give my children more than I had, I set out to become successful. And I guess I soon achieved much of this. In fact, I climbed the corporate ladder pretty rapidly. The desire for more just kept growing. More cars, more farms, more boats, and a comfortable and luxurious lifestyle. My company soon became one of the largest privately owned construction companies in Southern Africa. Some people would say that I was successful, and I thought that I had fulfilled my reason for living. Money was no longer a huge concern. I could buy most of what I wanted, well, I guess almost everything. My family, of course, refused to be bought. I searched for meaning and hungered for this inner peace. But no matter what I tried and how I grew the business, that eluded me. At the age of 43, I made a public commitment to Christ, and soon after this, I had a personal encounter with God, alone, late at night in my study. That was when I realized that the success I'd been chasing after had brought me no inner peace. And after I turned off the light in my study that evening and quietly moved down the hall back to my bedroom, I knew that I was a changed person, and little could I have dreamt or imagined the new direction that God would take my life in. God had ambushed me, I guess, and it was during my second encounter with God a while later that He gave me a clear vision. In fact, it was so clear that I call it an instruction, and it was so large that it would consume my life. The instruction was to hire the stadium and invite Christians from all the different denominations to join together for a day of repentance and prayer. Even though there were many obstacles and frustrations, the vision became a reality. And on the 21st of March 2001, every seat in this stadium was full. Together, we became a united church in the city of Cape Town. I would have been pretty content to stop right there, but God had clearly shown how this vision would roll out across Africa and across the globe. Let the whole earth hear His voice. The vision that God had given Graham became a reality when this prayer movement grew from one stadium in Cape Town to the whole world. Over the next 10 years, this prayer movement grew to 220 countries around the globe, making it the largest prayer gathering in all recorded history. You know, regardless of my many flaws and imperfections, I am still amazed and humbled that God was able to use this willingness to grow His global movement. The words of 2 Chronicles 7:14 have become the driving force of my life. And God showed that there would be 3 waves crossing over Africa and the globe. Yes, the first one, that we were to humble ourselves and pray. And the second involves turning from our wicked ways. And this second one has become the inception point of what we call the unashamedly ethical movement. The third wave, which is yet to come, will be healing of our land. Unashamedly ethical is a challenge to men and women who live and work in a stream of dirty politics, underhanded business, corruption, and collusion, to make a pledge, and then to stand firm and to turn the tide. The Unashamedly Ethical campaign has reached business and government leaders in over 100 countries. Together, they are forming communities of people committed to good values, ethics, and clean living. We can only free Africa of systemic poverty
if we can rid it of systemic corruption. This has changed the way I see my role in business, and subsequently our purpose at the Power Group has been amended. We now strive to improve the quality of life in Africa. And this is both simple and yet extremely complex. But I realize that it is only by God's grace and His mercy that we can dream of God restoring dignity to our continent, Africa. Today, my greatest joy is the joy of living in a restored and a renewed family, with my wife, children, and grandchildren living on me. And as we love and laugh together, we worship Jesus Christ. This is because I believe, as in Psalm 133, that where there is unity, God will command a blessing. And I thank God for His hand of blessing over my family, over our beautiful country, and I believe that God's vision for Africa and the globe will be fulfilled in your and my lifetime. Today, God is using Graham to talk to kings and presidents, captains of commerce and industry. Graham's heart's desires is that wherever he goes, he carries the light of Christ and extends the kingdom of God. Doxa Deo het die voorreg om vir baie jaar lank al Graham as vriend te hê, en ons glo ons is ook 'n vriend vir hom. En wil julle nie asseblief my help om vir Graham te verwelkom met 'n groot Goeiemôre vriende, is 'n groot voorreg om volgende hier te wees. Ek sit daar so en ek dink aan so amper 11 jaar terug wat my dogter, Gabriella se ma, hier getroud is. Sy was op skool hier en my ander jonger dogter. En so 14 jaar terug het ek my 50ste verjaarsdag gehad, toe ons hierdie saal ook gebruik. So a lot of fond memories. Die man wat hierdie plek gebou het, Tony Tybere, is 'n baie goeie vriend van my. Hy leef nie meer nie. Hy het hierdie avontuurplaas net hier oor kan pad gehad. En Tony committed his life the year before, die jaar voor ons die eerste dag van gebed op die vlag gehad het. Hy het kanker gehad. En op daai situasie waar hy in die groot moeilikheid was, het hy na die Here toe uitgeroep. En ek het hom nie daai tyd geken nie. En 'n jaar later, 21ste Maart, het ons daai eerste dag van gebed op Nieuweland. En hy bel my die volgende dag en hy sê, "Hi Graham, we haven't met yet, but I just want to tell you that yesterday at Newlands was the greatest day of my life." En hier is hierdie ou multimiljonair met al die dinge oor die wêreld, en dit is sy belewenis van daai dag. Ja, so, het was 'n voorreg om vroeër hierdie week saam met julle te wees in PE, Nelson Mandela Bay, soos hulle hom vandag noem. En die werk wat Doxa Deo doen oor die wêreld is uitstekend, amazing. Ek sê vir my vrou toe ek gister terugkom, dat daar's min, ek ken vir Ellen Platt baie goed oor die jare, en daar is min gemeentes, kerke wat ek ken, wat soveel betrokkenheid deur hulle besigheidsleiers, sakemense. 90% van ons is in die sakewêreld, in die werkende lewe. En wat julle daar doen, met pop-up nou daar begin, en ek dink dis waarskynlik net die logiese uitrol, soos wat julle nou hier in die Kaap is, met al die werkloosheid en die probleme wat ons in die gesig staar. So ek was net weer eens so beïndruk. Ek vra dat jy net vir my daai skyfie op, so die volgende een asseblief. Ek dink almal van ons is redelik bekommerd oor ons land op die oomblik. Die politiek, die ekonomiese agteruitgang, die state capture, die Zondo-kommissie, die Bosasas, die Gavin Watsons. Nou Gavin kom van PE af, die Watson-familie. En was het woensdagoggend, donderdagoggend wat ons gepraat het op in PE, wat natuurlik hulle tuis area is. En baie van die mense ken vir hulle, sy vrou, dink ek bly nog steeds daar. En die vraag is net, hoe is dit, dat ek wat 'n Christen is, wat gebedsessies hou by my werk, en dan in die middag is ek besig om miljoene uit die kluis uit te haal en ouens te braai.
En ek dink die vraag wat by my opkom is, vat 'n ou soos Hansie Cronje, wat 'n amazing leier, my vrou se Here. En hier gaan 'n ou en hy word gevra om iets simpel te doen soos 'n pitch report. En nadat hy daai eerste pitch report gegee het, toe gee hulle vir hom 'n kerkverkie. Dis net om dankie te sê. Nee maar, dit is my job dan. Nee maar, vat dit. En stadig maar seker, volgende keer, by the way, ons verwag, jy moet vir ons nou dit doen. En so stadig maar seker, is 'n ou besig om te glei in hierdie paadjie af. Dit was nooit sy beplanning nie. I'm sure it was never Gavin Watson's idea to get to a point where he either commit suicide of waar hy, jy weet, deur iemand gedruk word in 'n hoek waar hy net nie meer kan sien nie. En die vraag is, wat is een my droom? Soveel van ons vra daai vraag vandag oor ons land. Moet ek oorsee gaan? Is daar 'n toekoms vir my kleinkinders? Gabrielle is nou 9, laas Sondag was haar 9de verjaarsdag. My middelste kleinkind, die 3de uit 5 uit. En is daar, jy weet, vir haar 'n toekoms, en as ons dink aan BEE en ons dink aan al die goed in die land, is dit so maklik vir ons om negatief te raak. So maklik. En die vraag is, wat is ons droom? En wat is God se droom, se plan vir my lewe? En ek het daai vraag 'n hele paar keer gevra. Ek het eers op die ouderdom van 43 het ek op die punt gekom waar ek gejaag het na meer en meer maatskappye. Op daai stadium het ek 11 maatskappye gehad en ons het oor die land en in van die buurlande gewerk. En jy het 'n aandeel in 'n jet aeroplane en jy gaan Afrika toe met jou eie jet en jy bote en jy oorseese vakansiehuise etc. En ek jaag en jaag en jaag. Maar met al daai gejaag was daar nog steeds nie rustigheid nie. Ek is van die opinie, sterk opinie, dat totdat 'n mens hierdie void, wat ons almal mee gebore is, hierdie leemte in my lewe, totdat ek die dag, eers op 43, vir God ingenooi het, in my lewe, het ek verstaan wat inner peace, innerlike rustigheid beteken. En al daai materiële goed, meer maatskappye, meer hierdie materiële goed, niks kon dit vul nie. Niks kon dit vul nie. Volgende slide. As jy nou na 'n oujaars aan partytjie toe gaan met die familie of pelle en jou vrou of jou man of jou vriend sê, so what's your New Year's resolution? Wat is jou nuwejaars doelwitte? Wel, ek wil gewig verloor, ek wil fiks raak, ek wil ophou rook, wat dit ook al is. As ek nie in Januarie my alarm 'n uur voor stel en ek kom in die gym of op my fiets of wat ook al jy besluit om te doen, gaan ek nou maar net aanhou oor 'n jaar weer daai selfde visie hê, maar ek is miskien 2 of 3 of 5 kilo swaarder en nog steeds my droom om gewig te verloor, nog steeds my droom om fiks te word, etc. So if we always do what we always did, we will always get what we always got. Ons gaan, as ons daai doelwit gestel het, gaan ons iets anders moet aanpak. Volgende slide. Die ding wat vir my so gejaag het, ek het redelik arm groot geword. My pa was 'n mechanic, 'n motorwerktuigkundige. My ma het elke dag op haar dikwiel fiets gery, so 10 km om by 'n winkel te kom waar sy gewerk het, sodat elkeen van ons 5 kinders kon een paar skoene hê. En uiteindelik, hier by die ouderdom van dink ek so 12, het ek eerste keer 'n fiets gekry. En daai fiets was baie laag verf op gehad, soos wat hy afgehandig is deur die familie oor die jare. En seker deur daardie het ek hierdie burning desire, hierdie dryf, ek wil bo uitkom. En ek het begin werk vir 'n konstruksiemaatskappy, Savage & Lovemore daai tyd. Vandag is hulle in groep 5, was hulle in groep 5, want hulle is op die oomblik in business rescue, due to go into liquidation. Soos met 5 uit die 8 gelyste maatskappye teen wie ons kompeteer. I've never seen it. Crazy. En is genoeg om te sê, jong, jy weet, ons is op pad na Zimbabwe, ons moet land uit, etc. etc. En die vraag wat ek vir myself vra, is, ek is hier gebore, U is hier gebore, vir 'n rede. Wat is die impak wat God van jou en van my verwag? En as ek moes in Australië, of in Canada, of in Spanje, of waar ook al gebore gewees het, sou ek nie daar gebore gewees het nie. Wil ek wees 'n person of
means or persons of meaning. To be a person of means is great. Ou kan 'n lekker dik balansstaat hê en jy kan 'n paar mooi geboue hê en baie dinge daar buite. Maar is dit wat God van my verwag? En die tweede vraag is, as ek môre doodgaan, gaan mense vir my onthou vir die hoeveelheid geboue en die grootte van my bankbalans, of gaan mense van jou en my vra, wat het jy gedoen in jou gemeenskap? Wat het jy gedoen met die armoede? Wat het jy gedoen met die mense wat slaap op die banke daar aan die strand, daar in die see, oornag? Wat is dit wat God van jou en van my verwag? En wat se verskil kan ons maak? So ek verstaan, die dag wat ek 'n commitment gemaak het, is al hierdie verkeerde goed wat ek gedoen het. Ek was betrokke met hierdie konstruksie industrie se manipulasie, die price fixing wat ek gelees het in 2011 na die wêreldbeker, hoe laat hierdie 15 maatskappye aangekondig is wat betrokke was met collusion. Ek was deel van my maffia tot in die jaar 1999 toe ek my lewe aan die Here gekommit het. Toe moes ek 'n klomp goed regstel. Nou is ek besig, ons het op Thiessen Eiland in Nysna het ons ontwikkel, en nou bel die ou vir my, nou bou ek huis, dan sê vir my, so Graham, you've asked for all your light fittings, the quote is 100,000 rand, what company must I book it to? So nee, jy moet het na my toe stuur, maar die wet, et cetera, jy gaan hom seker die een van jou maatskappye is het. So nee, dankie, stuur het vir my. Dis die tipe goed wat ek altyd gedoen het. En of het nou my tuindienste was, wat ek deur die maatskappy gesit het, en al hierdie goed. So het ek oor 18 maande periode, stadig maar seker, nadat ek daai commitment gemaak het, begin dinge regstel. En ons kom op die jaar 2000. En ons nou hierso op Stellenbosch 'n strategie sessie met ons senior span, so 20 van ons. En ons kry vir professor Willie Estreisen van Stellenbosch Universiteit om die dag vir ons 'n motiveringspraatjie te kom doen. En sy topic wat hy opsit die dag is Ethics in the Workplace. En hy sit daar so 'n skrif op. Spreuke 11 vers 1. The Lord abhors dishonest scales, but accurate weights are his delight. En ek wil vir jou sê, daai nag het ek nie geslaap nie. Ek het al 'n klomp goed reggestel. Nou is dit die jaar 2000. Dis nou 18 maande nadat ek my lewe commit het. En daarso, die volgende oggend 4:00, toe kon ek nog nie slaap nie. Toe lees ek Spreuke 11 vers 1, 2, 3 en so hard op ons deur Spreuke. Spreuke 20 vers 11, as jy miskien nog kan een of twee aan, ek dink ek het hulle daarso. Ek gaan net terug na die vorige een toe, jammer. Vorige een. Deuteronomium 8 vers 17 en 18, ek ken hom nog beter in Engels. You may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth. But remember the Lord your God, for it's He who gives you the abilities to produce this wealth. En ek word herinner, laat dit, ek kan sê, ek werk 6 dae 'n week, ek werk 12 ure 'n dag en daarom het ek al hierdie goed wat ek het. Maar ek moet onthou, dat my gesondheid kan net so weggeneem van myself af. Ek kan op 'n motorfiets ry en ek kan afklim van daai motorfiets voordat hy gestop het en ek kan vrek wees. Of ek kan hier uitstap en ek kan uitvind ek het kanker, of ek kap hom met 'n hartaanval, wat ook al. Maar dat ek nooit vergeet dat my gesondheid kom van die Here. En my talente, want baie kere het ek geglo, dis hierdie harde werk wat vir my hierdie gegee het. So, jy weet, dis hoekom ek dit het. En ek het ook baie kere gesê, man, dit is om te sien wat ek julle kan oorsee neem op 'n vakansie. Dis hoekom ek al hierdie goed doen. Maar as ek regtig eerlik met myself was dit oor my eie ego. Hierdie chip op my skouer. En laat ons nooit vergeet waar hierdie goed vanaf kom nie. Niks slaag. Ek is van die mening dat no amount of success in business can compensate failure in the family. Soveel pelle, dan het hulle nou hierdie massiewe organisasie geskep. Maar sy vrou is nie meer sy vrou nie, hy het hierdie ander jong blonde poppie hier langs hom.
en 'n situasie wat sy kinders nie met hom wil praat nie. Dan sê hy, wel, dis nou maar die prys wat ek moes betaal het, ek moes nou ek sit al hierdie tyd in, ek travel, ek is nooit by die huis nie, en ons het nou vervreemd geraak. No amount of success in business can compensate for failure in the family. Die familie is waar die vyand die eerste en die meeste probeer indring om my weg te bring. Iemand sê vir my op 'n call, vroeë jare, voordat ek 'n commitment gemaak het, en ek en my vrou is op baie stadium gaan ons lei of gaan ons uit mekaar, etc. En iemand sê vir my, onthou net, goud bly goud. Hierdie een persoon uit al die honderde duisende wat jy al gesien het, is wat daai doedoef aan die gang gekry het in jou hart, waar jy so mal verlief geraak het. En ja, miskien raak het 'n bietjie moldy, miskien raak het 'n bietjie, dat het voel asof het geroes is, maar as jy hom afryf, goud bly goud, dit word nie brons of koper of wat ook al nie. En onthou net daai spaak wat daar was, volgende slide. Ons grootste probleem in Suid-Afrika op die oomblik, en hierdie is 'n jaar terug, sedertdien het dit nog erger geraak, ons nou onlangs gehoor 29% werkloosheid in ons land. It's a ticking time bomb, soos wat hulle sê. Ons kyk wat huidiglik vir die 12de, 13de week in Hong Kong aan die gang is. Dit is ons grootste probleem in hierdie land. En as ons hierdie ding nie aanspreek nie, dan gaan ons almal nie kan dink oor ons kinders, ons kleinkinders, en die survival, etc. En wat is God se plan en his purpose and his calling for you and I? Next slide. Korrupsie is in my opinie die grootste uitdaging in die wêreld op die oomblik. Ek het al geleentheid gehad om deur Afrika, laasweek was ek in Ghana, het ons Unashamedly Ethical gelaunch met 2000 sakemanne of the Full Gospel Businessmen's Fellowship, wat saam is in so 80 lande. En hulle 20 lande by mekaar gaan, so 2000 van hulle. En die minister van Finansies, wat nou maar onlangs aangestel is, Ken Ofori-Atta. Ek ken hom nou al 'n klomp jaar, hy was 2 jaar terug hier saam met ons op Franshoek, het ons 'n byeenkoms gehad, en ons praat oor hierdie ding, korrupsie. En hy vra, sal jy kom help? Want ons wil hierdie ding oor ons land uitrol. Ons president het sy verkiesing gewen op hierdie etiese ticket, en sal jy ons kom help? Voor hierdie week het ons in hier gepraat oor hierdie selfde ding. En ek wil vir julle sê, ek is van die mening, dat 2 grootste challenges, leierskap en korrupsie. As ek môre moes woon in Menenberg, of in Guguletu, of in Khayelitsha, wie is my rolmodel? As dit in Menenberg is, dan is die ou met die BMW, met 2 guns, en met 2 selfone. Hy is die draglord. En hy is die ou wat as iemand in nood het, dan help hy. Of het nou brood is, of het melk is, of het wat ook al is. That is the hero. Ons het nodig mense wat bereid is om boldly, binne hulle besigheid, daar waar hulle met 'n 10 of 'n 20 of 100 of 1000 mense betrokke is, om te kan uitstaan. En bereid wees om te sê, ek is 'n Christen sakemens. En ek hoef dit nie te sê nie, want mense gaan vra wat se skuld. Hoekom is dit anders hierso? Ons moet rolmodelle wees. En dit is wat God van ons verwag. En ons het meer en meer rolmodelle nodig. Next slide. You will not rid Africa, India, South Africa of systemic poverty if we don't rid it of systemic corruption. Dit bly ons grootste uitdaging in ons land en in ons kontinent van Afrika. Spreuke 11 vers 1. The Lord abhors dishonest scales, but accurate weights are his life. Nou word ek daai oggend, ek slaap nie daai nag nie, maar nou het hy hierdie ding voor ons geplan daai dag. En ek gaan en ek lees en ek lees en ek lees. Die volgende een dink ek is Spreuke 20 vers 17. Food gained by fraud tastes sweet to a man, but he ends up with a mouth full of gravel. Ek is 'n padmaker, ons bou paaie. Ek weet hoe voel gravel. Ek het hom nog nooit geëet nie, maar dit kan nie lekker wees. Ek is van die opinie, of jy 'n Gavin Watson is, of jy 'n Zuma is, of jy 'n Ace Magashule is, of wiever, it's a matter of time before it will come out.
klein of groot, of jy nou 'n ansikronie is, en of jy 'n grandpa is, dat gaan kom, want daai goed wat ons mee betrokke was, gaan uitkom, en jy gaan skaam wees, jy gaan rooi gesig wees, en as jy Gavin Watson style so in 'n hoek gedruk is, dat jy iets regtig drasties moet doen. No amount of success in business is worth it. Volgende skryf jy dankie. Nou sê almal, man in besigheid, dat is altyd 'n grys area. Spesiaal as dit kom by belasting. Dis mos een van die areas waar as goeie redes as jy kan bietjie dak en daai jy kan wegkom daarmee. So die vraag is, wat iemand geef toe vir my hierdie boek, Ethics in the Workplace, middelblad, is hierdie vraag. How will it, en die eerste een is baie maklik. Is it legal? Is dit wettig? Yes or no? Number 2, hoe sal dit my laat voel? Hierdie onderhandeling wat ons doen, is dit 'n win-win? Is it a win-win, this negotiation? Maar nummer 3 is die een wat alle grysheid uit elke besluit wat ek neem uithaal. Dis die een wat vir my die maklikste, praktiesste is. Hoe sal dit my laat voel as ek môre in die pers uitkom, in die media? Of hoe sal dit my laat voel as my vrou en my kleinkinders hiervan te hoor kom? So as iemand vir my sê, okay, maar jy het 'n losie op Nieuweland nou vir al die jare, jy weet, jy vat die ouens wat nou raadgewers is, of die ou wat wat op die council sit, of die een of die daai en sê, enig iemand met 'n paar verkykers kan Saterdag kyk wie daar sit. En as dit maandag uitkom in die pers, as dit vir daai persoon of vir myself enigstens 'n embarrassment is, dan is dit nie reg nie. So enige besluit wat ek of u maak, vra net vir jouself daai derde vraag. Hoe sal dit my laat voel as my vrou en my kinders hiervan insluit? Martin Luther King says, he says, the ultimate measure, ek gaan my bearings kry, dat ek maar in Afrikaans, ek gaan nou raai nou uit my kop. Die uiteindelike maatstaf van 'n mens is nie waar hy in oomblikke van gemak en gerief staan nie, maar waar hy staan in tye van uitdaging en omstandighede. Dis maklik om eties te wees when we're on budget en dit gaan nie my bonus affekteer einde van hierdie jaar nie. Maar as jou baas vir jou sê, jy gaan kry daai order, by hoek of by kroeg, jy kom nie terug vanaand sonder dat jy daai bestelling het nie. Hoe maak ek nou? Ek is nou die persoon, ek is afhanklik van my job. Dis die vraag. Dis maklik om eties te wees as alles redelik en goed gaan. Maar talle tye is die regte uitdaging, die regte vraag vir jou en vir my. Ek dink u het nou miskien toe ingekom het, so dingetjie gekry. En heel agterin sal jy sien, is daar 2 vrae, een vir besighede en een vir individue. Ek wil net gou 'n bietjie teruggaan en net vir u sê hoe hierdie ding na vore gekom het. In die jaar vroeg 99 Februarie, so dis 20 en 'n half jaar terug, het ek op my knieë gegaan in my studeerkamer, nadat Michael Cassidy en Peter Pollock is 'n amazing evangelist. En hy praat met ons die oggend met so 40 of 50 manne. En die ander einde van sy praatjie te sê, nou wil ek graag vir julle bid, wil net julle oë toe maak, en dan bid hy nou, hy sê, hou jou oë toe, nou wil ek hê jy met hierdie volgende gebed saam met my bid. Lord Jesus, I'm a sinner, I ask that you forgive my sin and come into my life and take control, etc. And he says, if you said that prayer for the first time, keep your eyes closed, raise your hand. Ek kan natuurlik daai op my hand in die lig opgesteek. Iemand moes hulle oë oop gehad het, want hulle het my die volgende dag gekontak. Maar kom ek sê vir daardie parent style following wat hy gesê het my lewe omgekeer. Ek is daai Sondag kerk toe, tot ons in die Methodiste kerk hier in Somersetwes, en ek gaan sien vir Dion Foster, wat vandag op Stellenbosch Universiteit is, 'n goeie pel. Sê, hey Dion, daai tyd het ek so elke 5de of 6de week kerk toe gegaan as my ma gebel en sê, ek het jou lanklaas in die kerk gesien, of daar is die goeie televisie, goeie sport op die televisie, dan sal ek nou gaan nou en dan. En ek wil vir julle sê, dat daardie ding het my lewe omgekeer. Ek het 'n paar, ek vra net vir hom vir leesstof,
En hy gee toe vir my een van die 3 boeke wat hy vir my gee. Sy naam is Halftime, Bob Buford. 'n Boek wat ek graag aan enige iemand wat hier onder by 40 jaar, tussen 40 en 50 jaar het, gaan lees daar. Bob Buford says most of us in the marketplace, in the business world, ons begin werk hier om en by die ouderdom van rolweg 20, 18 tot 23. Ons is besig om ons, jy weet, ons career, ons beroep, is ons besig om te groei. Van ons trou, meeste van ons hopelik met een man of een vrou. En ek is besig om by mekaar te kry. Hy sê, dink nou soos 'n game van rugby en hy het Amerikaanse voetbal gebruik. Hy sê, imagine that this first half of your life, up till 40, 42, 43, 44, hierdie krapperige stadium nou inkom, jy weet waar jy of 'n motorbike kry of 'n girlfriend, jy weet daai stadium. En die regte een van die twee gekies bly. Die vraag is, op daai stadium, sê hy, how about going into the changing? Gaan hou jou halftime. Vra nie weer nie, jy kan goed voorloop in die eerste helft, maar as jy in die tweede helft moet jy uit. En die vraag is, hoe gaan ek my tweede helfte van my lewe lei? In die eerste helfte, soos hy sê, we chasing success. Al hierdie materiële goed. Maar niks van hierdie kan ons eendag saam met ons neem nie. How about shifting from chasing success to chasing significance? Dat ons kan iets agterlaat in ons gemeenskap. Beste manier is hierso, saam met die kerk, saam met ons vriende. Hoe kan ons 'n impak maak? Die pop-ups van hierdie wêreld, hierdie verskillende goed. Ek het toe in die jaar 2000, jaar en 'n half nadat ek tot bekering gekom het, ek het die Alpha kursus gedoen, my vrou het haar lewe in daai tyd gemaak. En toe word ek die oggend 4 uur wakker met die visie van Nieuweland. Nou het ek gedien op daai stadium op die WP bestuur vir omtrent 20 jaar of 15 of 16 jaar wat ook al. En ek gaan sê maar, ek wil nou graag in die stadium hier, Rob Wagner sê my graag, come on, you know, we've never even played. Daai stadium nie sokker was op Nieuweland gespeel. 100 jaar, net rugby. Lo and behold, they agreed. Daai tyd, 99, 2000, 22 bombs exploded in Cape Town in 18 maande. Baie van ons het vergeet van daai tye. 22 bomme in 18 maande. Hard Rock Cafe, Vienna Waterfront. Die jonge mense sal nie eens weet daarvan nie. Bom ontplof, Vrydag aand. Mense dood, mense se bene en arms af. Dis nie goed wat gebeur in daai tyd. Ons is Nieuweland toe, ons het aanbid, spesifiek oor hierdie goed. Van daai dag tot vandag toe weet ek nie van 'n enkele bom wat geplant of ontplof het in die Kaap nie. Ek sal nooit die krag van gebed onderskat nie. Nou wil ek fast forward. Oktober die 6de, 2006. En vir die tweede keer in my lewe word ek die oggend wakker. Vroegoggend. 3:30. En ek het 'n elektrisiteit deur my liggaam. Nou ek kom van 'n tradisionele baie konservatiewe agtergrond. En hier het ek hierdie elektrisiteit en dit gaan aan vir 3,5 ure. En in hierdie 3,5 ure wys God vir my dat hier sal 3 branders oor Kaapstad, deur na die res van Afrika en dan oor die wêreld. Die eerste golf, is 'n golf van gebed, soos wat ons nou besig was daai tyd met die Global Day of Prayer. Tweede golf, ethics, values and clean living, etiese waardes. En dan sal hy, wat ek net kon sien as 'n positiewe tsunami. As ek dink tsunami, then I think of death and destruction. Jy weet, mense wat dood is in hierdie massiewe brande, maar die teenoorgestelde. En God wys dat in hierdie tweede, hy vat 2 Kronieke 7:14 en hy oorlê dit oor hierdie 3 branders. If my people who are called by my name will humble themselves and pray, voor ootmoedige gebed, and seek my face and turn from their wicked ways, draai van hulle bose weë, dan die belofte wat God aan jou en my gee. Then I'll hear from heaven, forgive your sin and heal your land. Dan sal ek julle sondes vergewe. Ek sal uit die hemel hoor, julle sondes vergewe en julle land laat herstel. Die Afrikaanse weergawe sê dit vir my so mooi. As ons nog ooit nodig gehad het dat ons land moet herstel, is dit nou.
2 Kronieke 7:13 says, if I shut up the heavens, no, it doesn't say if, it says, when I shut up the heavens, so there's no rain, or send a plague amongst my people, or a locust to devour the land. If my people, who are called by my name, will humble themselves and pray and seek my face, then I'll hear from heaven, forgive their sin and heal their land. Daai belofte. En God wys my daai dag. Die middelbrander. Nou bid ons oor ons land, oor Afrika. Op 'n stadium is daar 350.000 mense oor die wêreld wat bid op een dag. En ons bid vir 350 miljoen mense wat bid oor die land, oor die wêreld. Dit is Pentecost Sunday 2010. Vanaf waar die son opkom oor die Fiji-eilande tot wanneer hy sak oor Hawaii, oor die wêreld. God wys hier die tweede brander. Ethics, values, clean living. En laat ons moet 'n platform ontwikkel vir individue, besigheidsmense, die wat in die politiek is, etc. Daar 7 platforms. En laat ons moet mense uitdaag. En as jy kyk na daai 10 punte, sal jy sien daar's 'n paar basics. Kyk na die individue en die individual one. To be entirely truthful in all I say. Nie te jok nie, nie te lieg nie. To be faithful to my family relationships. Nie om op my vrou te verneem nie. To do nothing out of selfish ambition or conceit, but to look out for the interests of others. Om te gee, caring. Number 4, to refuse to elicit, accept or pay any bribes and to encourage others to do the same. To be diligent without being harsh, to be a peacemaker. Dit is my moeilik as ek hier op die N2 ry en hierdie taxi stoot my van die pad af, wil ek ook bliksem of wil ek van hom bid. To do my work wholeheartedly, to submit myself to just and equitable governing authorities, to remember the poor by investing generously and sacrificially in the broader community, to collaborate with my peers to impact our community and nation. En dit is wat pop-up doen. Dit is wat 'n ou doen deur te sê. Wat is dit wat ons as 'n kerk, hoe gaan ons of met 3 of 4 of 'n dosyn ander kerke in die area saamwerk om te sien die slaap 50 ouens op die banke hier teen die strand. Ons het 100 kerke in die Helderberg. Ek gebruik nou net 'n voorbeeld. As elke tweede een net een ou onder sy vlerk vat en kyk hoe kan ons help om hierdie persoon te help om hom 'n bietjie hoop te gee, etc. Kry hom van die drugs af. Kan ons 1 of 2 mense onder ons verhandel vat, kan hy uiteindelik 'n werkgeleentheid by jou of my of waar ook al kry. Pop-up vat mense, dis nie ouderdom van 18 en 45 wat werkloos is en hulle gee vir hulle basic skills, basic education, Engels, wiskunde, etc. Dan vat hulle deur watter skills hulle ook nou kan en vele van hulle are caught up in drugs en etc. So dis die uitdaging wat ek vandag vir u wil plaas. Hierdie tweede brander. Wat gaan ek nie doen? Wat is God se roeping op jou en my lewe? As ek en jy regtig glo in God en ons glo dat daar is 'n hemel en dat ek die ewige lewe gaan hê die dag as ek dood is. If you really believe that, dan moet jy jouself die vraag afvra. Wat is God se roeping op my lewe hier in die Weskaap, in die Helderberg? Ek kan sê, ek kan nou uitverkoop my geboue en my huise en my dit en dat, want dit is baie veiliger in Perth. En ek kan oorgaan soos 'n hele klompie van my pelle, of van my staf. Ek het nou 2 ouens wat in Nieu-Seeland toe gaan. 30 jaar oud, 32 ingenieurs. 'n Groot demand vir die ouens. En baie keer is dit so, dat God vir iemand so roeping sal gee. Jy het kerke wat onder jou val in Nieu-Seeland. Great. Maar wat is God se roeping op my lewe? As ek eendag voor daai judgment seat staan, gaan God vir my vra oor daardie korrupsie wat ek in die jaar 92, 94, 95 mee betrokke was in die industrie, of het hy regtig, toe ek die dag my lewe commit, het hy regtig alles hierdie goed agter my skoongevee?
En gaan ek dan die ewige lewe hê die dag as ek dood is? En wat gaan jy vir my vra, Here, as ek daar voor jou staan? Gaan jy vir my vra oor die 8 talente of die 5 talente wat jy vir daai man gegee het en vir my 3? En wat het ek gedoen met daai 3? En gaan ek moet antwoord hoekom ek die maklike weer gevat het om te sê, daar's geen issues daar nie, ek kan my deur ooplos, ek kan gaan stap op die see, etc. Of is ek hier met al hierdie challenges om my en laat ek en u verwag word om iets te doen om te red. As ek glo, if I really believe that there's a God, and I really believe there's an eternal life, die ewige lewe, dan is hierdie wat ek hier doen, is 'n apprenticeship. Dis 'n ambag, is dit die regte woord. Ek is besig om hierdie ambag vir hierdie 70 of 80 of 90 of 50 jaar op die aarde, terwyl ek leef. Dit is hoekom God vir my hier geplaas het, vir 'n periode soos hierdie. En wat ek doen, en hoe ek 'n impak maak, saam met my makkers, hierso, in ons omgewing, etc., is die vraag. Ek dink, dit is wat God van jou en van my gaan vra, die dag van ons daar staan, voor die hekke of langs sy sy en sê, hierdie is wat ek gedink het, of verwag het, of beplan het vir jou lewe. My vraag aan u is, wat is dit, wat God vir u en my beplan het? En ek het jou beloof, ek gaan net 30 minute vat en ek gesond op 32, ek gaan gou net twee slides voor, ek kan dit net neem terug. As jy daai ding geteken het, dan sê jy of 'n individu, this just happens to be the business certificate. Jy kry onmiddellik daai sertifikaat. Jy is deel van 'n databasis van oor die wêreld. So dink nou net, as ek wil gaan werk doen in Namibië of in Zimbabwe of waar ook al, wil ek nie liewer as om op die geel bladsy, yellow pages, om te gaan kyk om besigheid daar te doen. So ek nie liewer opkyk onder die Unashamed Ethical App en ek kyk in watter land ek ook al nou wil of provinsie. As ek wil na 'n B&B toe gaan, want ek wil die game gaan kyk in Bloemfontein, sal ek nie liewer gaan na iemand wat sy besigheid onbeskaamd eties. Die kans is goed, maar hy gaan jou nie verneek nie. As dit 'n loodgieter of 'n elektriesien is by jou huis kom werk, en jy het vir hulle gevra, geef my 'n kwotasie, hopelik sal hulle nie steel terwyl jy werk nie, hopelik sal hulle nie vir jou overcharge nie, en derdens, as die werk nie reg is nie, kan jy vir hulle aan het sommer te kom herstel. En daar is in ombuds 2 manne wat vir ons hierdie ding monitor. Volgende, next slide, is as jy jonger as 50 is en jy meer hare as ek, dan weet jy nou hoe hierdie goed op jou foon te doen, www.joinui.net, vat vir jou 2 minute, onmiddellik kry jy jou sertifikaat en jy is deel van hierdie internasionale netwerk, wat nou in 139 lande is. En in Suid-Afrika is daar 6000 maatskappye, wat hulle maatskappye committed om onbeskaamd eties te wees. En hooplik na vandag is dit 6020. Next slide. Dis die app, next one. 2014 het ek al genoeg oor gepraat, volgende een. Mense, personnel, determine the potential. Relationships determine the morale of an organization. Structure, structuur, the size. Vision determines the direction. Leadership determines the success. Dit gaan alles oor leierskap. Of ons praat by die kerk, samenwerking, hoe kry ons dit aan die gang? Dankie, ek wil vir jou sê, life work leadership maak 'n groot verskil in mense se lewens daar buite. Dis jou 2de jaar hierdie jaar, en ek glo dat God het daai ding geroep, en wat kom uit Doxa Deo uit. Dit maak 'n verskil, ernstige verskil. Nie binne die kerk nie, baie breër as dit. Dit is een van die voorbeelde. Next slide. Next slide. Mother Teresa, toe ek daai klip sien, hierdie skyfie, wat vir my so 'n mooi storie, dis wat Mother Teresa sê. People are unreasonable, illogical and self-centered. Love them anyway. If you do good, people may accuse you of selfish motives. Do good anyway. The good you do today may be forgotten tomorrow. Do good anyway. Honesty and transparency make you vulnerable. Be honest and transparent anyway. What you spend years building may be destroyed overnight. Build anyway. People who really want help may attack you if you help them. Help them anyway. Give the world the best you have.
and you may get hurt. Give the world your best anyway. You see in the final analysis, it's all between you and God. It was never between you and them anyway. Ons elkeen is geroep. Ons is een stukkie van hierdie duisende puzzle. It's a puzzle. Legkaart, en ek is maar een klein stukkie. Ek moet nie dink ek is hierdie hoek wat nou die eerste beginpunt of ek is hierdie of daai nie. Ons is maar elkeen een van daai legkaart. God het 'n plan met ons land. Hy het 'n amazing plan, glo ek. Ek het verstaan die daai visie that South Africa will be a light to Africa and Africa will be a light to the world. Ek en u speel 'n rol. Die Afrikaner in ons land het 'n kernrol om te speel. My ma se dreier. Ek kon meer Afrikaans as Engels praat op die ouderdom van neer soos Gabriella, want ons het in 'n Afrikaanse area groot geword. Maar ek wil vir u sê, God het 'n spesiale plan. 'n Spesiale plan vir elkeen van u, vir Doxa Deo, en die klomp wat ons net so sit. Ek wil graag afsluit as ek mag met 'n kort gebed vir elkeen. Sal julle staan. Vader, is 'n voorreg om vanoggend met vrouens en manne te kom gesels hier in die Helderberg vir wie ons so lief is vir hierdie area. Here, ek dank U vir die Weskaap. Dank U vir die mooiheid van die berge, die see, die voëls, die bome. Dit is so 'n voorreg om buite te gaan stap of te gaan fietsry of te gaan ry en net te sien wat U geskep het hier om ons. Here, ek vra dat U vanoggend vir elkeen wat hier is, net so 'n duidelike prentjie sal gee oor ons elkeen se rol, U plan vir my lewe, vir elkeen se lewe. En Here, laat ek net 'n rustigheid sal kry in ons land, oor my roeping, en laat ek sal uitgaan en 'n verskil maak. Elkeen hierso. Here, laat nie een van ons sal vandag hier weggaan, sonder dat daar 'n nuwe saad gesaai is. En laat U die duidelikheid sal bring. Here, ek dank U dat U gesê het en gewys het, dat U hand van seën oor Suid-Afrika het. Daar's nou daar baie kere waar ek net sê, Here, het ek reg gehoor? Is dit U plan? En ek wil vra dat U net weer vir elkeen van ons, al is ons nou 'n kleiner army van Christene, as wat ons miskien 10 of 20 jaar terug was, dat ons nie hoop sal verloor nie. Here, U 10 uitgestuur en net 2 teruggekom met 'n positiewe boodskap. En net daai 2 het die beloofde land gesien. Ek wil vra dat U vir elkeen van ons daai saad van daai 2 mense wat die positiewe kan sien en wil gaan uitleef in ons lewe sal plaas. Vra U seën oor elkeen hier, in 'n familie, in 'n besighede, hierdie kerk, die leierskap, en Here, laat U wil sal geskied. Laat elkeen diep vra, intern sal vra, en laat ons net sal weet, laat ons moet 'n verskil maak, en laat U vir ons nog daai ewige lewe beloof, en laat dit sal amazing wees. Ek bid dit alles in Jesus naam.